Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons doen baie huweliksberading. Gereeld dan sit ons met mense paartjie om die tafel, dan gesels ons met hulle oor hulle huwelike en dan is daar iets baie baie duideliks wat deurspring. Die grootste probleem met meeste van die huwelike wat val, gaan rondom kommunikasie. Man praat nie meer met die vrou nie, vrou praat nie met die man nie, daar word nie gekommunikeer nie. Die een weet nie wat in die ander een se harte aangaan nie en dan is dit 'n ramp. Net hiervoor, dan val die huwelik uitmekaar, geen kommunikasie. In geestelik werk dit presies dieselfde. As jy nie met jou lewende koning, Jesus, gereeld kommunikeer en met hom gesels nie, kan ek jou verseker hierdie verhouding gaan versuur. Jy gaan wegdwaal van die koning van konings af. Hy gaan altyd daar wees, maar jy gaan wegdwaal as jy nie met hom praat nie. Geen verhouding kan hou as daar een nie met die ander gesels word nie. Nou wil ek jou bemoedig, spandeer meer tyd saam met die koning. Spandeer tyd in sy teenwoordigheid. Praat met hom. Hy wil graag hoor wat in jou hart aangaan. Hy wil graag hoor dat jy lief is vir hom. Hy wil graag hoor dat jy sy werke wil doen. My vriend, moenie dat dit skade lei nie, maar gesels gereeld met die koning. Gaan in die binnekamer, spandeer tyd en ek kan jou verseker terwyl jy tyd spandeer, gaan jy ook geestelik opgelig word. Spandeer tyd in die teenwoordigheid van die koning van konings. Herlewingsgroete.